Môre almal, ek is Pieter van Biljon van Rovic Leers. Ek wil vandag vir julle net 'n paar dinge uitwys op ons Super 1925 tand sleep. Hy is beskikbaar in 'n 25 tand en 'n 27 tand. Hy is 'n 10.1 meter wyd die implement. Hy het die tradisionele alombekende bladveer wat ons het trip aksie vir as 'n obstruksie binne in die land om oor die obstruksie te kan gaan en dan weer terug te reset op sy werksposisie. Jy kry hom in 'n super 19 tand soos wat huidig hierso is wat vir verskillende omstandighede en grondtoestande is en dan kry jy hom in die DLB 19 ook. Wat dan nou die meer reguit shank het, wat ons hier op die raam het, dis meer die DLB shank, ook vir verskillende grondtoestande is. Hierdie is meer vir klippe en klei, daai een is ook vir klip en grondomstandighede. Dan kry jy hom ook in verskillende rollers wat jy agterop op hom kan sit. Jy kry die gravity feed rollers, wat beskikbaar is op die implement, en dan ook die positive pressure rollers, wat beskikbaar is op die implement. Op die Super 19 het ons kilowatt vereiste tussen 18 en 20 kilowatt per tand. Die DLB 19 is vir deklaagbewerking waar 'n oue blad het om die blad op te breek. Werksdiepte op die veer is 475 om 'n goeie materiaalvloei onder die raam ook nog deur te kan hê.